Goed. Vastlegging van getallen 1 tot 5 in die rechte volgorde. Koolkaarte, getalname, getalsymbole. Hanro, pak uit. Van 1 gaan links naar rechts. Begin heel aan die kant, anders gaan hulle allemaal nie inpas. Okay, skuif hulle nog so klein bietjie op. Nog, tot daar. Wat is dat? Skuif. Jy het baie mooi gedoen. Goed. Nou, kom ons maak het nou so bietjie moeilik. Nou die name. Wie se naam is daai? Ek weet, dis 5. Mooi. Okay. Laat sak het jou handjie so klein bietjie. Ek kan die maatjie sien wat se naam jy het in jou hand. Okay. 4, pragtig. De, mooi. 3. 1 en 2, baie mooi. Goed, en kyk of my vir jy hierdie kan opsit. Makkelijk. Is het makkelijk? Ja. So, dit is hulle simbole. Nou, wat is jou rooi name? Hier kom die rooi name nou. Maar nou, wat eers is gaan. Die rooi name? Dit is rangorde. Ordinal numbers, om te sê, wie as hulle competitie gehardloop het. Jy het ons al, atletiek gehardloop, nee, jy onthou. Maar ek was tweede. Jy was tweede, jy het maak die saakie, maar dan moet hulle vir die maaikies altijd een kaartje gee. Ok, maak of my toringkies, soveel soos wat het is, as het 5 is, dan maak jy vir my 5 blokkies op mekaar. Dan sit jy hulle sommer by dit. Met die ene het gebreek. Wat is dit? 2. Ek het gemakkelijk om my kaal te druk. The Unifix blocks is very good for fine motor skills as you can see. Een, twee, drie. Die sieke 4 blokkie. Mooi, jy het mooi gevat. Ek kry nie die blokkies op mekaar nie. Nou gaat hy. Dit is moeilik. Dat is hy. En die laaste een. En daar is 5. Die is absoluut 5. Mooi! Is het absoluut 5, sê jy. Is ek reg? Ja. Toe maar vat sy my enekie net hier so. Die is absoluut 4. Dit is 4. En nou is het 5. Nee. Goed. En nou... Goed, so hulle het competitie gehardloop. Nee? En dan deel hulle gewoonlik vir jou kaartjie uit om vir jou te sê hoeveelste jy gekom het. So, as hulle vir jou hierdie kaartjie gegee het, hoeveelste het jy gekom? Tweede. Baie mooi. As hulle vir jou hierdie kaartjie gegee, hoeveelste het jy gekom? Vierde. Maak het vir my moeiliker. As hulle vir jou hierdie kaartjie gegee het, hoeveelste het jy gekom? Derde. Derde. Maak op jou oë. Hoeveelste het jy gekom? Derde. Driede. Derde. En as hulle vir jou hierdie ene gee, hoeveelste het jy gekom? Vijfde. Mooi. Hoekom maak jy oë toe? Want ek maak het vir my moeiliker. Maak jy het vir jouself moeiliker. En hierdie ene, hoeveelste het jy gekom? Eenste. Excuse? Eerste. Eerste, nee. Eerste. Ja, baie mooi, Andrew. Blokkies, blokkies, blokkies.